Goeiedag, baie welkom by Mosaïek Oordenkings. Dis lent, en ons volg Jesus na die wildernis toe in hierdie lent. En ons verken van die groot gebeure en temas in sy ervaring in die wildernis. En hier is 'n belangrike les. In die wildernis word hy gevoed deur die woorde wat uit die mond van sy Vader kom. En is natuurlik 'n uitnodiging vir ons in die wildernisse van ons lewens, in die moeilike tye en plekke waar ons beland. Kan ons dikwels dink al wat ek nodig het is om uit hierdie plek uit te kom. En is al wat God se wil is vir my. Maar Jesus word gelei deur die Gees na hierdie plek toe. En is die wil van die Vader dat hy tyd daar sal spandeer. Daar's sekere goed wat oorwin moet word, daar's sekere goed wat tot stand moet kom in hom. Wat nodig is om te kan bedien wat hy moet gaan. En daarom moet Jesus daar bly. Maar om dit te maak, en wat hy veral nodig het in die wildernis, is woorde wat uit die mond van sy Vader kom. Jesus sê, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Ons het sy woord nodig in hierdie lewe om regtig te kan lewe. Nou is die groot vraag, hoe ontvang ek 'n woord by die Here? Hoe hoor ek die stem van die Here? Hoe praat hy met my? Ons sien in die lewe van Jesus dat dit primêr deur die skrif ook gebeur het. En dit is deur die eeue, die geloof en die oortuiging van die kerk dat die Bybel 'n heilige geskrif is en dat God die Bybel gebruik net soos wat hy hom geïnspireer het, nie mense wat hom geskryf het geïnspireer het. Hy vandag die skrif en daardie woorde gebruik en inspireer om na ons toe te kom. Deur die werk van die Gees word die skrif die woord van God in jou lewe. En dis 'n wonderlike ervaring. En jy hoef nie Grieks en Hebreeus te ken nie. Dit kan met enige gelowige gebeur as hy homself blootstel om te luister na die skrif. So hier is die vraag. Lees jy die Bybel? Dis Mark Twain wat gesê het dat die persoon wat kan lees en nie lees nie, geen voorsprong het vir die persoon wat glad nie kan lees nie. Ons het 'n wonderlike gawe en 'n vermoë om te kan lees. Daar's 'n wonderlike tyd waarin ons leef waar alles beskikbaar is en toeganklik is vir ons op enige tyd en plek. Maar die vraag is of ons dit ooit goed gebruik om te luister na die skrif ook. So die ou tradisie sê dat jy moet luister na die skrif. En jou ingesteldheid waarmee jy na die skrif toe gaan is baie belangrik. Ek gaan nie om dit uit te lê nie. Ek gaan nie om iets vir my te kry nie. Ek gaan om te hoor wat wil hy vir my sê? Wat kom na my toe deur die skrif? En ons kry dalk iets van hierdie ingesteldheid in Lukas 10 in Maria se voorbeeld toe Jesus kom kuier by haar huis in Betanië. Dat sy gaan sit aan die voete van Jesus en sy luister na die woorde van die Here. Nou hy sit aan die voete is 'n tegniese term. Dit beteken om stelling in te neem as 'n disipel voor my leermeester. Dis 'n ingesteldheid. Ek weet nie. Ek is oop. Ek kom na my leermeester toe dat hy vir my sal sê. Ek gaan nie die Bybel uitlê nie, die Bybel gaan my uitlê. Ek gaan nie om 'n woord te kry nie, ek gaan om 'n woord te ontvang wat aan my gegee word. Dis 'n totaal ander ingesteldheid. En dan sê die tradisie vir ons, as jy lees en jy het hierdie ingesteldheid
is dit baie belangrik hoe jy dit doen. Dis nie net belangrik dat jy lees nie. Dis ook belangrik hoe jy lees. Dit was die vraag van Jesus aan die skrifgeleerde. Hoe lees jy? So jy lees nie soos wat jy lees vir kennis nie. Jy weet, soos wat jy teksboek lees nie. Jy lees nie soos wat jy die koerant lees vir inligting nie. Jy lees nie soos wat jy 'n storieboek lees vir ontspanning nie. En elkeen van hulle lees jy bietjie op 'n ander manier. Jy lees meer soos wat jy 'n gedig lees. Jy lees dit stadig, aandagtig. En jy gaan dikwels terug na gedeeltes toe om net seker te maak, verstaan ek dit nou reg? Wat word hier gesê? Maak dit sin vir my? Jy lees dit stadig. Jy lees dit aandagtig. Jy lees dit herhalend. Hoekom? Om op te let wat na my toe kom. Nou dit wat na jou toe kom, sal dit wees wat uitstaan. Dit sal dit wees wat jou aangryp. Nou dit het dadelik te doen met iets subjektief wat binne in jou gebeur. So, jy let nie net op die teks nie, om te verstaan nie, maar jy let ook na jou binnekant. Na jou innerlike wêreld toe, watter bewegings is daar? Waar word nuuskierigheid gewek? Waar word aversie selfs gewek? Nee, dit kan nie wees nie, ek kan nie dit. Dit is wat uitstaan. Nou die diep geloof in die vroeë kerk was, dit is wat na jou toe kom. En dit is waarop jy moet let. Dit is waaraan jy moet kies om aandag te skenk. Want in daardie ervaring kan 'n groot geskenk vir jou opgesluit lê. In daardie ervaring kan jy 'n woord ontvang wat jou bemoedig, wat jou uitdaag, wat jou lei, wat jou hoop gee. In daardie ervaring kan die woord van God vir jou lê vir waar jy nou is. So kom ons doen 'n gebed saam. Ons vra die Here om ons te help en te lei in ons lees. Hemelse Vader, ons dankie vir die skrif wat U vir ons gegee het. Ons dankie dat U na ons toe kom en vir ons woord gee, dikwels deur die skrif. Ons vra dat U ons sal help, ons sal lei, om die regte gesindheid, ingesteldheid te kan kom. Help ons om te kan luister, sodat ons kan hoor. Ons vra dit in die naam van Jesus. Amen.